Hier is 1, 2, 3, 4, 5 suurlemoene aan. Hier was 'n paar jaar niks gewees. Ek het hierdie bome hele paar jaar terug geplant en hy wou net vir baie lank nie vrugte dra nie. En nou is dit die eerste keer wat hy vrugte is en ek is so bly want ek dink hierdie boom is morsdood. Maar lyk my hy is nie morsdood. En weet jy, as ek aan so 'n boom dink, dan dink ek sommer aan Jesus Christus wat so baie metafore gebruik het, onder andere 'n boom. En ek wil graag vir jou vandag vertel in hierdie Lydensweek waarin ons is voor ons Paasfees betref Vrydag, wat op hierdie Maandag gebeur het. Want dit is wat ons hierdie week gaan doen. Ons gaan 'n bietjie kyk na wat het elke dag gebeur, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag en dan Vrydag, as dit Paasfees is, dan uit die af van die saak vier ons Jesus Christus se kruisiging. Maar weet jy, Jesus was op pad gewees van Betanië af Jerusalem toe. So lees ons in Markus 11. En wat daar gebeur het is, op pad soontoe het Jesus honger gekry. En hy sien toe van ver af 'n vyeboom, sê Markus 11 vir ons, en hy het gehoop om vrugte daaraan te kry, maar toe hy daar kom, toe was daar net blare aan. En die Here het hierdie vyeboom vervloek en gesê dat hy in sy hele lewe nie weer sal vrugte dra nie en dat hy sal doodgaan. En as jy verder gaan lees in Markus 11, was dit wel die geval gewees nie. Daai boom het heeltemal dood gegaan. En dit is eintlik eienaardig vir ons om te dink dat Jesus so iets sou doen. Voel dit nie vir jou ook of dit so half buite karakter is van dit van wie Jesus is nie. Maar tog sien ons het Jesus hierdie gedeelte baie sterk gebruik as 'n metafoor. Want op hierdie Maandag het hy die vyeboom vervloek, maar hy was ook op pad na die tempel toe. Die vorige dag op die Sondag, toe hy met die donkie ingery het in Jerusalem in, het hy die tempel vinnig gaan besoek, terug gaan Betanië toe en toe hierdie Maandag vervloek hy die vyeboom. En hoekom hy die vyeboom vervloek het, is om dit te gebruik as 'n gelykenis. Dit is 'n metafoor vir presies wat in die gang is daar in die tempel. Maar wat het in die tempel gebeur? Dit was Paasfees gewees, so dit was 'n sweterjoel van skape, nee. Daar was mense wat van ver af gereis het Jerusalem toe om na die tempel toe te kom vir hierdie Paasfees en hulle het dan geld saamgebring, baie keer vuil geld en hulle moes dit dan ruil by die tempel want hulle moes tempelbelasting betaal. Maar daai tempelbelasting het hulle dan gevat en dit weer verkoop en die geldwisselaars het baie geld gemaak daai. Selfs met die diere. Mense van ver af het nie noodwendig met hulle skaapie al die pad gestap tot by die tempel nie. Hulle het geld in hulle sakke gevat en dan daar 'n skaap gaan koop. En natuurlik is daai skape teen belaglike winste vir die mense wat dit verkoop. By dit was dit alles het dit gebeur in die voorhof van die tempel. En dit is waar die nie-Jode die Here kon aanbid. So daar was nie 'n kans dat jy in stilte jou geloof kan gaan uitleef en met die Here in aanbidding gaan nie. En dit is dan wat Jesus hierdie vyeboom vergelyk met die tempel en sê maar dit is business as usual by die tempel, maar dit is glad nie hoe die Here die tempel in gedagte gehad het nie. Dit was nie die bedoeling daarvoor gewees nie. So by die tempel was daar 'n boom, of die metafoor is die boom, maar daar's nie ware geloof nie, daar's nie ware aanbidding nie. Daai geloof is eintlik maar 'n dooie geloof, want ons kan sê daar was fruitless activity gewees. En dis dan wat Jesus ingaan en die tempel kompleks skoonmaak en sê maar my huis is huis van aanbidding. Weet jy, Jesaja 29 het dit al vroeg gesê. Hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle harte is ver van my af. En ek dink dit is presies wat daar gebeur het. So op hierdie Maandag wat ons in hierdie Lydensweek is, moet ek en jy ook vir onsself hierdie vraag afvra. As die vyeboom vervloek is omdat hy nie vrugte gedra het nie, as die tempelkompleks skoongemaak is omdat daar nie ware aanbidding was nie, hoe sal dit vandag wees as Jesus in jou hart moet instap? Hy's reeds daar. Paulus sê vir ons dat ons liggame is nou die tempel van die Heilige Gees. Maar is daar ware aanbidding daar? Is daar dade daar? Is daar 'n boom wat vrugte dra? En ek dink dis die vraag wat ons vir onsself moet afvra in ons stil word voor die Here hierdie week nie. Wat gaan in my hart aan? Is ek besig met speel geloof? Is ek besig om sommer net na-aap geloof te speel? Of is ek werklik waar in die hart van die evangelie? Is ek besig om vir Jesus Christus te volg, ook in hierdie tyd waarin ons is? So gebruik 'n bietjie hierdie vraag vir jou. Hoe lyk dit in jou hart? Wat gaan daar aan? Is daar 'n ware geloof? Is daar seker goed wat moet skoongemaak word? Wat moet weggevat word? Sodat ons al meer vernuwe na die beeld van Jesus Christus. Môre, dan gaan ons verder op hierdie reis. Reinder gaan vir julle daarin inlei oor wat die Dinsdag gebeur het. Maar vir vandag net,
5 bome het nie vrugte nie. 'n Tempel het nie aanbidding nie. Hoe lyk jou hart? Lekker dan.